Tada! Ek het my biltongmaker gekry. Jules en Mike het vir my verjaarsdag vir my 'n electric meat grinder gekoop en hy kan lekker mince maak vir droë wors en vir boerewors. Hulle het vir my sheep casings gegee. So ons gaan die lekkerste boerewors en droë wors en biltong maak. Van nou af gaan ek seker maak daar word net vleis gekoop en ek sal in die week sal ek nou niks vleis eet nie en dan wanneer ek nou droë wors of biltong eet, dan sal ek inhaal vir die vleis wat ek met die etes nou nie geëet het nie. Maar kyk, hierdie ouetjie is darem vir jou smart, hoor. Ek het 'n hele paar rand vir hom betaal, maar hierdie is elke sent werd. Check daar. Ek kan nie wag om hom te gebruik nie. Nou ja, die volgende keer sal ek 'n bietjie video's neem waar ek biltong en droëwors maak en dan sal ek definitief vir julle 'n video neem van wanneer ek 'n tongtippie toets doen. Maar vir nou gaan ek eers bietjie droom oor biltong en droëwors, want dit is al 10 uur en ek moet in die bed kom.